So vandag wil ek vir julle begin met 'n storie. En julle almal ken die storie. Maar ek wil hom vertel en dan sal ek aangaan met my preek. So eendag was daar 3 varkies gewees en 'n wolf. Julle ken die 3 varkies en die wolf. Ja, almal ken dit. So hierdie 3 varkies het besluit hulle gaan vir hulle elkeen 'n huis bou. So die eerste varkie het vir hom 'n huis gebou van strooi. En die tweede een het 'n huis gebou van stokke. En die derde een het 'n huis gebou van stene. En die wolf het gekom. En hy kom by die eerste varkie se huis en hy klop aan die deur. En hy sê, maak oop die deur, want ek wil inkom. En die varkie sê, nee, gaan weg. Hy sê, as jy nie die deur oop maak, gaan ek jou huis omblaas. En die wolf blaas en hy blaas die huis om. En hierdie varkie hardloop na die tweede varkie se huis toe. En die wolf kom by die tweede varkie se huis. En hy klop weer aan die deur. En hy sê, maak oop, ek wil inkom. En hierdie varkie sê, nee, gaan weg, hulle weier om die deur oop te maak. En hy sê, gaan julle huis omblaas. En hy begin te blaas en hy blaas hierdie huis om van stokke. En hierdie 2 varkies hardloop. Hulle hardloop na die derde varkie se huis toe. En die wolf kom by hierdie huis en hy klop aan die deur. En hy sê, maak oop die deur. En hulle weier. Hy sê, gaan julle huis omblaas. En hy begin te blaas en te blaas en te blaas. En hy kry nie die huis omgeblaas nie. En ons weet wat was die uiteinde gewees van die wolf. Maar vandag gaan dit nie oor die wolf nie. En dit gaan eintlik ook nie oor die varkies nie. Maar dit gaan oor die huis en die huise wat hulle gebou het. Ekskuus, ek wil net gou hier by hierdie ding reg kry. So Matteus 7 vers 24 tot 27. Elkeen wat na my woorde luister en daarvolgens handel, is soos 'n verstandige persoon wie se huis op soliede rots gebou is. Al val daar 'n stortbui en al kom die vloedwater af en al woed daar stormwinde teen die huis, sal dit nie in mekaar stort nie, want sy fondament is stewig op die rots vas. Maar elkeen wat na my woorde luister en dit nie doen nie, sal wees soos 'n dwaas wie se huis op die sand gebou is. Wanneer daar 'n stortbui val en die vloedwater afkom en die stormwinde waai, sal daardie huis heeltemal in mekaar stort. So die Here gebruik hier vergelyking tussen gehoorsaamheid en ongehoorsaamheid. En hy vergelyk hierdie 2 stellings met 'n verstandige persoon en 'n dwaas. Al 2 het die regte of het dieselfde woorde gehoor. Want die vers sê vir ons, as jy luister na my woorde en jy doen wat ek sê, dan is jy verstandig. As jy luister na my woorde en jy doen nie wat ek sê nie, dan is jy dwaas. So al 2 hierdie persone het dieselfde woorde gehoor, maar hulle optrede volgens dit wat hulle gehoor het, bepaal die eindresultate. Ek wil net noem hiersom. Die Here praat nie hier met ongelowiges nie. Hy praat met gelowiges. Want gelowiges kan ook dwaas wees. As gelowiges kan ons verkeerde besluite maak. Ons hoor die regte woorde, maar ons doen die verkeerde besluit. So ons kan ook dwaas wees. Die Here praat hier met gelowiges. Die storms wat teen jou huis gaan kom, is onvermydelik. Daai storms gaan kom.
Die woord sê vir ons dit gaan kom. Johannes 17 vers 33. Ek sê hierdie dinge vir julle, sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Daar gaan moeilike tye kom. Maar Jesus het dit klaar oorwin. Hy het klaar die wêreld oorwin. Hy sê vir ons moet moed hou, ons moet uithou. 1 Petrus 5 vers 8 tot 9. Wees versigtig, pas op vir die duiwelse aanvalle. Hy is julle groot vyand. Hy loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Hom moet julle teenstaan, deur standvastig in julle geloof te bly. Romeine 1 vers 17 sê die regverdige sal uit die geloof lewe. Nie uit jou werke nie, nie uit jou eie krag nie, uit jou geloof. Julle weet mos, dwars deur die wêreld verduur lede van God se gesin dieselfde soort lyding. Ons almal gaan deur dieselfde soort lyding. As Jesus vervolg was, sal sy kinders en sy volgelinge sal ook vervolg word. So hoe gaan jy jou huis bou? Dit gaan bepaal wat gaan gebeur as die storms kom. Hoe jy jou huis gaan bou, gaan bepaal wat gaan gebeur as die storms kom. Matteus 7 vers 24, ons skrifgedeelte vir vandag, gebruik die Here 'n voorbeeld van huisbou. Nou ons almal weet, jy kan nie net 'n huis gaan bou nie. Jy kan nie net gaan en klomp stene op mekaar pak en sement insit en daar is riglyne. Daar's regulasies om 'n huis te bou. Daar moet 'n fondament wees voordat jy die mure kan oprig. Efesiërs 2 vers 19 tot 22. Julle is dus nie meer uitlanders en bywoners nie, maar medeburgers van hulle wat aan God behoort. Ons behoort aan God. As jy Jesus aangeneem het, behoort jy aan God. Jy is sy kind. Ja, julle is lede van God se huis, wat gebou is op die fondament wat die apostels en profete gelê het. Christus Jesus self, die hoekklip op wie die hele gebou, terwyl dit kunstig in mekaar gepas word, verrys tot 'n tempel wat aan die Here toegewy is. Deur julle verhouding met hom word ook julle saam opgebou tot 'n gebou waarin God deur sy Gees woon. Ons is deel van God se huis. Ons is deel van God se huisgesin. Ons is deel van daardie stene wat ingebou word. So as gelowiges is ons deel van God se huis en die fondament van hierdie huis is gelê deur die apostels en die profete en Jesus Christus is die hoeksteen van hierdie huis. So wat beteken dit dat die fondasie deur die apostels en die profete gelê is? Die profete verteenwoordig die Ou Testament wat verwys na Jesus se koms in die toekoms. Die profete het hom verkondig al in die Ou Testament. Die profete het sy verlossing, hulle het Jesus nie geken nie, hulle het hom nie gesien nie, maar hulle het geweet daar is 'n verlosser wat op pad is. En hulle het so 'n begeerte gehad om hierdie verlosser te ontmoet, maar dit was nie vir hulle beskore gewees nie. Hulle het geweet dat daar iemand gaan kom wat die sonde van die wêreld sou kom wegneem. Die apostels aan die ander kant verwys na die Nuwe Testament. En hulle verkondig reeds die koms van Jesus, sy sterwe en sy opstanding. Die kerk het nog nie bestaan in die Ou Testament nie, maar eers in die Nuwe Testament, want Jesus het in die Nuwe Testament gekom, alhoewel hy reeds in die Ou Testament verkondig was. Maar Jesus was reeds
het reeds die Ou Testament in die Nuwe Testament kom vervul. So die fondasie wat deur die profete en die apostels gelê is Jesus Christus. Jesus is die fondasie. Hy is ons deel. Hierdie fondasie staan vas. Niks kan hierdie fondasie skud of vernietig nie. Niemand nie. Nie eers die vyand nie. Hierdie fondasie is klaar gelê, dis Jesus Christus. Want dit wat verkondig was in die Ou Testament, word vervul deur Jesus in die Nuwe Testament. En Jesus is die hoeksteen van hierdie gebou. 1 Petrus 2 vers 5, laat julle as lewende stene inbou in God se geestelike tempel. Julle taak as tempel is om heilige priesters te wees, wat geestelike offers bring, hoor julle? Ons moet as lewende stene in God se huis ingebou word, nie dooie stene nie. God is 'n lewende God. Hy is die God van Abraham, van Isak en van Jakob. Hulle leef. Hy is 'n lewende God, lewende stene. God aanvaar hierdie offers juis omdat Jesus Christus die hoekklip is. Hy aanvaar ons, want Jesus het vir ons gesterf, en Jesus is die hoeksteen van hierdie geestelike huis. Ons is deel van God se huis, maar ons het ook 'n geestelike huis wat ons moet bou. Ons is deel van God se geestelike huis, maar hierdie het 'n geestelike huis geword die dag toe ek Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor onsself, teenoor ons geestelike huis. 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20. Of verstaan julle nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees is wat in julle woon en deur God aan julle gegee is nie? Julle behoort nie aan julleself nie, want julle is teen 'n duur prys gekoop. Daarom moet julle God met julle liggame verheerlik. Hoor mooi hierdie gedeelte. Ons is duur gekoop. Ons behoort nie meer aan onsself nie. Ons kan nie meer ons liggame verniel nie. Ons kan nie meer doen wat ons wil nie. Ons kan nie meer sê wat ons wil nie. Ons kan nie meer dink wat ons wil nie. Ons moet nou selfbeheersing kry oor hierdie vlees en oor ons siel. As wedergebore kinders van God behoort ons nie meer aan onsself nie. Gees, siel en liggaam behoort ons nou aan God. En God het sy Heilige Gees gegee aan die wat in Jesus glo en aangeneem het as verlosser en saligmaker. Die Heilige Gees van God woon in sy kinders. As jy Jesus aangeneem het, dan kom God se Heilige Gees en hy kom woon in jou. Want toe Jesus opgevaar het na die hemel, het God sy Heilige Gees gegee as trooster om by ons te wees. So God se Gees woon in jou. En as jy aan dit dink, dat God se Gees in jou is, dan gaan jy anders optree. Dan gaan jy nie meer met die wêreldse dinge optree nie. Ons liggame is 'n tempel van die Heilige Gees. Toe ons in die wêreld was en besig was met die wêreldse dinge, het ons huis gebou volgens die wêreldse standaarde. Ons almal kom uit die wêreld uit. Ons almal was in die wêreld gewees. Ons het dinge gedoen wat ons nie moes gedoen het nie, wat teen God se wil was. Ons het nie omgegee hoe ons bou aan hierdie huis nie. Ons het in sonde floreer. As jy vanoggend nog steeds in sonde floreer, dan wil ek vir jou sê, jy moet inkom. Jy het Jesus nodig.
Jy moet klaarmaak met die sonde. Ons het hierdie huis verniel, afgeskeep, geen onderhoud gedoen nie. Ons het geleef soos wat ons wou. Al wie in ons gebly het was sonde. Want die Heilige Gees kan nie bly in jou as jy Jesus nie het nie. En as jy Jesus het, dan het hy jou kom reinig van al jou sonde. Maar nou dat ons aan God behoort, het Jesus ons kom reinig van hierdie wêreldse huis en hy het ons deel gemaak van sy huisgesin. 'n Koninklike priesterdom wat heilige offers bring. Heilig, ek sê weer heilig, ek sê dit so baie. Heilig is nie om met die Bybel onder jou arm te loop en te praat en te kere te gaan laat mense jou sien nie. Heilig is om afgesonder te wees vir God. Afgesonder van die wêreldse dinge. Afgesonder van sonde. Ek sê nie ons gaan nie weer sonde doen nie, want ons het 'n sondige natuur in ons. Die vlees is nog daar. Maar ons sondig nie meer in ons ou wee nie. Ons het klaar gemaak. Ons is nuwe mense in Jesus Christus. Ons is priesters in God se huis, maar ook in ons eie huis. En die priester se werk was om in die tempel te werk en te sorg dat alles reg is wat God beveel het. God het vir hulle reëls gegee. Eers in die tabernakel en toe in die tempel. En hulle moes hierdie tempel hulle onderhou. Hulle moes werk in hierdie tempel. Hulle moes gesorg het dat dit wat God vir hulle gesê het hulle moet doen, dat dit gedoen is. Hulle kon dit nie net los nie. En ons het ook 'n verpligting. Die woord sê ons is priesters, heilige priesters. Ons het werk om te doen. Eerste in God se huis en tweede in ons eie geestelike huis. So hier kom die gehoorsaamheid aan God se woord wat ons gelees het in Matteus 7. Hier kom dit in by die tempel. Die tempel is ook die plek van ontmoeting met God. God het die tabernakel gegee as 'n ontmoetingsplek vir die volk. Die tempel is later gebou as 'n ontmoetingsplek met God. Jesus het gekom en ons liggame is nou 'n tempel van God. Die Heilige Gees woon in ons. Dis 'n ontmoetingsplek met God in ons stilte tyd, in ons elke dag se wandel. Dis 'n ontmoetingsplek met God. Paulus is aan die woord in die volgende in 1 Korintiërs 3 vers 10 tot 15. Paulus sê, op grond van die onverdiende goedheid wat God aan my bewys het ek soos 'n meesterbouer die fondament gelê. Ons het vroeër gelees dat Paulus 'n apostel is en die apostels en die profete het die fondament gelê. En hierso kom Paulus en hy kom bevestig dit in 1 Korintiërs. Ander bou daarop voort. Maar elkeen wat op hierdie fondament bou, moet baie versigtig wees. Want niemand kan 'n ander fondament lê as die een wat reeds gelê is nie, Jesus Christus. As enige iemand op daardie fondament bou, hou nou in gedagte, hierdie fondament is gelê deur die apostels en die profete, dis Jesus Christus. Enige een wat op hierdie fondament bou, hy kan goud gebruik, of silwer, of edelstene, of hout, of hooi, of stoppels. Daar kom egter 'n dag. En hierdie dag is die oordeelsdag, wanneer ons werke geoordeel gaan word. Wanneer die kwaliteit van elkeen se werk aan die lig sal kom. Want die vuurtoets sal dit bekend maak.
Die vuurtoets sal elkeen se werk beproef, of dit standhou. Die mense wie se bouwerk standhou, sal deur God beloon word. En dit is waar ons krone inkom, wat ons eendag gaan kry, vir die werk wat ons gedoen het. Maar die mense wie se bouwerk deur die vuur verteer word, sal skade ly. Onthou julle die eerste en die tweede varkie se huise? Die wolf het gekom en hy het dit omgeblaas. Maar die mense wie se bouwerk deur die vuur verteer word, ons werke gaan deur vuur gaan, sal skade ly. Alhoewel hulle self gered sal word. Hulle sal egter wees soos mense wat op die laaste oomblik uit 'n brand gered word. So hoe moet ons bou op hierdie fondament? Deur God se woord. Deur gehoorsaam te wees aan God se woord. Deur die woord te hoor, maar om dit ook te doen. Ons kan nie net God se woord hoor vanoggend en ons gaan doen dit nie. Want die hoor van die woord bring vir ons geloof. En dan moet ons daai geloof gaan toepas. Ons moet dit gaan doen. As daai storms kom, dan moet jy op jou geloof kan staan. Jy moet kan begin woord spreek. Jy moet op God se belofte staan. Want dit is God se woord wat ons huis bou. Niks anders nie. Hoor wat sê Spreuke 8 vers 29 tot 30. Ek was alreeds daar toe hy die see se grens bepaal het, sodat dit nie die grens kan oorsteek wat hy daarvoor gestel het nie. Ek was daar toe hy die fondamente van die aarde afgemerk het. Soos 'n boumeester was ek elke dag langs hom. Ek was elke dag sy vreugde. Die hele tyd het ek dit by hom geniet. As jy Spreuke gaan lees, dan praat dit hier van wysheid. Wysheid is God. Wysheid was reeds by God, toe God alles geskep het. Ons het wysheid nodig. Waar begin wysheid? Spreuke 9 vers 10 tot 12. Wysheid begin daar waar daar ontzag vir die Here is. Die vrees van die Here. Hy wat die heilige God ken, het werklik insig. Wysheid verleng jou lewe. Gee jou meer lewensjare. As jy wysheid kry, geniet jy self die voordeel daarvan. Hoor wat sê dit? As jy dit verafskie, dra jy self die verantwoordelikheid. Die derde varkie het wysheid gehad. Die ander twee het nie. Hulle was dwaas. Verstandige persoon kry wysheid by God. As jy verhouding met God het, en jy is in sy woord, dan kry jy wysheid. So watter een van die varkies het die voordeel geniet van sy wysheid? Die een wat die huis met stene gebou het, nee. So waarmee bou jy jou huis? Waarmee bou jy jou geestelike huis? Waarmee is jy besig op hierdie oomblik in jou lewe? Is jy besig met God se dinge? Of is jy besig met die vlees? Wandel jy net in die vlees? Psalm 127 sê, as die Here die huis nie bou nie, is die bouers se arbeid te vergeefs. Jou huis gaan vernietig word, as God nie jou huis bou nie. As ons nie volgens God se woord bou nie, bou ons te vergeefs aan ons geestelike huis. Jesus is die lewende woord, maar die Here het ook vir ons die Bybel gegee.
Hy het sy geskrewe woord vir ons gegee. Dit is ons riglyn in hierdie wêreld. Onthou net, as kind van God is jy nie meer van die wêreld nie. Jy is nog in die wêreld, maar jy is nie meer van die wêreld nie. Om God te ken gee vir ons wysheid. Ons het hierdie goddelike wysheid nodig om ons geestelike huis te bou. Jy kan nie jou geestelike huis bou sonder God nie. Jy kan nie. Dan is jy besig met jou eie bouwerk. En dan is jy besig om in die vlees te bou. Psalm 119 vers 105. En ek sluit af met dit. U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. Dit sê dit so mooi. U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad. Anderste is jou pad donker. Jy gaan verdwaal. Jy gaan skeef bou. Jy gaan skewe mure hê. Jou dak gaan lek. Jou huis gaan in mekaar val as die storms kom. Jou huis gaan nie staande bly nie, as jy nie op God se woord bou nie. Die Israeliete was baie keer ongehoorsaam gewees en die Here het hulle gestraf. Dink jy die Here doen dit vandag nog? Ja, hy doen. Jy gaan die gevolge dra as jy ongehoorsaam is aan God se wil. En dan moet ons nie vra, Here, hoekom nie? Dan moet ons nie wonder, hoekom gebeur hierdie dinge nie? Want as jy in God se woord is, en jy het 'n verhouding met God, dan sê dit vir ons, jy gaan 'n lang lewe hê. En ek praat nie van hier op aarde nie. Die Here gee vir ons 'n lewe op aarde. Hy gee vir ons guns. Hy het genade met ons. Ek praat van die ewige lewe. Ons gaan 'n lewe hê saam met Jesus Christus. So ek wil vir julle vra, hoe bou jy, waarmee is jy besig om jou huis te bou? Is jy besig om dit met strooi te bou? Wat strooi is? Is jy besig om dit met stokke te bou? Of is jy besig om dit met stene te bou? As jy kyk na jou lewe, is jy 'n lewende steen in God se huis? Is daar lewe in jou? Of is jy dood? Gaan dink 'n bietjie, hoe bou jy jou huis? Waarmee is jy besig? Wat is in jou lewe? Waarvan moet jy ontslaa raak? Wat moet jy doen? Daar's bouregulasies. Daar's riglyne wat gevolg moet word. Daar's 'n inspekteur wat kom en hy gaan jou huis kom inspekteer. Dink geestelik nou. Daar gaan 'n oordeelsdag kom en jou werke gaan deur vuur beproef word. Gaan ons werke verbrand word? Of gaan ons werke staande bly? Ek kom iets met julle deel. Die Here gee een keer vir my 'n droom. En ek sien 'n tafel. En op hierdie tafel staan potplante. En hierdie tafel val om. En van hierdie potplante het afgeval. En die tafel het weer regop gekom. En daar's 'n paar potplante bly staan. En die Here lê op my hart. Dit wat ek bou, sal staande bly. Die res sal afval. So watter plante van jou gaan staande bly? Watter werke van jou gaan staande bly?
Ons moet versigtig wees hoe ons bou op die fundament wat Jesus Christus is. Ons moet versigtig wees hoe ons bou. Paulus waarsku ons. Kom ons sluit af. Kom ons bid saam. Abba Vader, Here, so baie dankie vir u seun Jesus Christus. Dankie vir die fondasie wat ons het. Dankie vir die profete en vir die apostels wat die grond vir ons voorberei het. Here Jesus, waarvan u die fondasie is. En niks kan u fondasie skud nie. Maar Here, ek bid vanoggend dat u ons sal kom help. Here, dat ons nie met strooi en stokke sal bou nie. Maar Here, dat ons met stene sal bou. Heilige stene. Want ons is priesters in u tempel. Vader, baie dankie. Here, vir die voorreg wat ons het om kinders van u te kan wees. Here, mag ons reg bou. Mag ons huise reg bou, sodat u tevrede kan wees. Here, al kom die storms, al woed dit teen ons huise, Here, ons huise sal staande bly, want u is die fundament. Vader, ek kom bid dat u met ons sal wees in die res van hierdie dag. Here, dat u vir ons vooruit sal gaan, dat die engele saam met ons sal stuur. Here, dat u ons sal seën ook in hierdie dag. En Here, mag ons 'n seën wees vir ander mense. Here, mag ons gaan met vrymoedigheid en met boldness om die evangelie ook te gaan verkondig daar buite. Here, vir die wat u nog nie ken nie. Here, dat hulle sal inkom in u koninkryk. Here, dat ons u hande en u voete sal wees. Vader, ek bid dat u ons sal kom seën in die naam van Jesus Christus. Amen. Dankie julle.